Goedemorgen, broers en zusters. Familie. Pastor Norman. En pastoor 1, Gielen. Pastor Jani. En pastoor Magda. Dominee Pieti. Dominee Evangelist van Schalkwijk. Alle geestelijke leiders. En een bijzonder. Die van Schalkwijk familie. Die Boek familie. Die Anker familie. Broers en zusters. Augustus maand is hierdie gemeente en ons as gemeente saam met die van Schalkwijks en die Ankermoens. Ons is diep getref en hard getref deur die dood. Die ingaan van Ingrid en die ingaan van haar ma vroeger voor hulle net soos die Jansen het in die kerk gebeur, het in ons gemeentes gebeur. Is die ongelovige mense wat gesterf het nie. Voor ons persoonlijk, ek en my vrou en ons kinders, en ek geloof ook hierdie gemeente, Pastor Norman, Pastor Annie Giele, ons verwerk nog hierdie, saam met die familie, ons verwerk nog hierdie hele aangeleentheid. En vir die vyand wil ek vandag sê, soos Paulus gesê, ons is te neergedruk, ons is neergeslaan, maar ons is nie verslaan nie. We are knocked down, but we are not knocked out. Saam met die psalms wil ons vanmorgen verklaar, teenoor die bose koninkryk, Psalm 118, jy het ons hart gestamp, maar die Here het ons gejaag. En vir hierdie familie in besonder, ek gaan het hier laat, want Middel gaan net oor praat, oor Ingrid in besonder. Vir julle sê ek vanmorgen, sister van Skilkwijkse kinders, Julie julle, Bonnie julle, Franko julle, David hoor van koning Saul wat oorlede is, sy seun Jonathan wat saam met hom gesterf het, dis nou manne, maar ek gaan hierdie woord vat, net die beginsel van hierdie skrif, en dit vir julle gee vandag. Hy ontvang die hartseer nuus, en dan roep hierdie man uit, dit is David, die man na Godse hart, die gesalfde. Hy roep uit in vers 23, Saul en Jonathan, dis pa en seun, die bemindes en lieflikes is in hulle lewe en in hulle dood is hulle nie geskeie nie. Vinniger as arende was hulle, sterker as leeuws. Ek wil het relevant maak. Elizabeth, en altyd sy naam is nogal Elizabeth, om te onderskei, syste meitjes as Ila geken het, en ons, en Jonathan in haar geval, syste Ingrid, die bemindes en lieflikes, as in hulle lewe en hulle dood nie geskeie nie. Vinniger as arende was hulle, sterker as leeuws. Hulle heengaan was 6 dae uit mekaar. 24 Augustus Ingrid en 36 Augustus sister van Schalkwijk. Ek het verstaan, ek kan uitwees, hy het genoem 79, maar ek het verstaan, soos van Schalkwijk, het tot bekeer gekom in 1978, nou dit is alright, 79, dit maak nou die saak die getal, die Heere weet die getal. So sy was gered, sy het 78, 79, ja, het sy met die Heere een pad geloof, vanaf 1978, 79, het sy een pad met die Heere geloof. Ingrid het met die Heere pad begin loop vanaf 2012. Dis 8 jaar. Dis 8 jaar. Ons sister plus minus 22 jaar. En dan, nou die 23ste, of is nou die 17 Oktober, was Frenkel en sister Ingrid 23 jaar getrouwd.
23 jaar. Sy arme moeder wat heen gegaan het, was 66 jaar, bloedjong. Ingrid was 43 jaar. 43 jaar. Hulle mama het gesien hoe Ingrid 21 word, hoe Julie 21 word, en die ander kinders, zenden hulle allemaal, sy het hulle verjaarsdag gesien. Hoe graag so Ingrid nie, saam met Franco gesien het, hoe haar kinders 21 word, en dan miskien later trouw, hoe haar Dasa matriek maak, nou Kenan matriek maak. Maar dit was nie beskoor nie, maar laat ek die vijand sê, hy gaan betaal. Hy gaan geweldig betaal. As deze seën uitgespreek oor die familie. Broers en susters, nou vraag ek u aandag vir die Here se woord. Bly saam met my. Nou Lukas 20. 1 Korintiërs 15. 1 Tessalonisense 3. Bly vinnig saam met u wat kan en u wat wil. Lukas 20, vers 37. En dat die dode opgewek word, het Moses ook in die gedeelte van die, oor die doringbos aangedui, waar hy die Here noem, die God van Abraham, en die God van Isaac, en die God van Jacob. Vers 38, dit is God, hy is toch nie een God van dooies nie, maak miskien eens een beetje sachter, kalle julle, maar van levendes, want allemaal leef vir hom. Nee? En dan, 1 Korintiërs 15, broers en susters, 1 Korintiërs 15, vers 44, een natuurlijke lichaam, word gesaai, een geestelike lichaam word opgewek. Dan, vers 51, kyk ek deel julle een verborgenheid mee, ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word. In een oomblik, in een oogwink, by die laaste bassein, want die bassein sal weer klink, en die dode sal onverganklik opgewek word, en ons sal verander word, want hierdie verganklike moet met onverganklikheid beklee word, en hierdie sterflike moet met onsterflikheid beklee word. En wanneer die verganklike met onverganklikheid beklee is, en hierdie sterflike met onsterflikheid beklee is, dan sal vervul word, dit wys na die toekoms, dan sal vervul word, wat sal vervul word? Die woord wat geskryf is. So hier is een specifieke woord wat nog vervul sal word. Ek gaan nou vir jy lees wat het is. Die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde en die krag van die sonde is die wet. Maar God sê dank, wat ons die oorwinning gee, deur onze Here Jesus Christus. Kan ek nou vir vers 26 lees? Die laaste vijand, wat vernietig word, is die dood. Die laaste vijand, wat vernietig word, is die dood. Nee, die laaste vijand wat vernietig word, is die dood. Want hierdie woord, dan sal vervul word, die woord wat geskryf is.
Vers 26. Die laatste vijand wat vernietig word, is die dood. Nee? 1 Thessalonicense 3, vers 13. Maar broeders en de zusters ingesluit, ik wil niet hê dat jullie onkundig moet wees nie, met betrekking tot die ontslapenis nie, zodat jullie niet treur soos die ander wat geen hoop het nie. Paulus sê in kort dan net dit, ons het hoop, maar daar is een ander groep wat nie hoop het nie. Want as ons glo, hy praat met die mense wat hoop het, hy praat met die gelowiges, hy praat met die bloedgewastes, hy praat met die bekeerde mense. Hy sê vir hulle, want as ons glo, dat Jesus gesterwe en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self, 1 Korintiërs 15 sê dit nou by mekaar, want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met geklank van die basyn van God. Bring 1 Korintiërs 15 by my klaar. Daar gaan die geklank wees van 'n basyn. Die basyn sal geblaas word. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarom sal ons wat in die lewe oorbly, daar is een groep gelowiges wat in die lewe gaan oorbly. Daar is een presentatie van die kerk van die Here wat in die lewe gaan oorbly. Dis voor sy fisiese koms, die tweede aspek van sy wederkoms. Ons gaan nou daarna toe. Hy sê, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, daar gaan een groep van Godse kinders wees, wat met die tweede facet van Jesus' wederkoms sal wees. Daar gaan van Godse kinders wees, wat soos sister Elizabeth, sister Maitje, sister Ingrid, deur die dood heen gegaan het, in Christus gesterf het. Maar daar gaan ook een groep mense wees, wanneer Jesus kom, op die wolke, wanneer allemaal om sal sien, die facet, daar gaan ook so'n groep mense wees. Hy sê, dan sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees. Vers 18, dis die klem waar dit op vanmôre val. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. God het 'n bemoediging vir sy kerk. God het 'n bemoediging vir sy kerk. Hoofstuk 5. Maar oor die tye en die geleenthede, broeders, het julle nie nodig dat aan julle geskryf word nie. Want julle weet self baie goed dat die dag van die Here kom, net soos 'n dief in die nag. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle, soos die baarsnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Maar julle broeders, julle susters, as ek dit kan insit daarso, is nie in die duisternis nie, dat die dag julle nie soos 'n dief sou oorval nie. Julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. Hy maak 'n onderskeid tussen die wat die Here dien en die wat die Here nie dien nie. Hy maak 'n onderskeid tussen die gelowiges en die ongelowiges. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons waak en nugter wees, want die wat slaap, slaap in die nag, en die wat dronk word, is in die nag dronk. Maar laat ons wat van die dag is, Godse kinders is, nugter wees, met die broeder, met die bos, wapen van geloof en liefde aan, en as 'n helm die hoop op die saligheid, die helm die hoop op die saligheid, die laaste vyand wat vernietig moet word, is die fisiese dood. Daar is 'n verlossing vir die kinders van die Here. Want God het ons nie bestem tot goedtoren nie, maar om die saligheid te verkry, deur ons Here Jesus Christus, wat vir ons gesterf het, sodat ons of ons waak en of ons slaap, saam met hom kan lewe, en dan weer, doelbewus het ek het geneem na vers 11, daarom bemoedig mekaar,
en bou die ener ander op, soos julle ook doen. Halleluja. Halleluja, verskoon toch? Ons sê, baie dankie. As u alright, broers en sisters? Sê vir die een, langs aan jou, als hy een beetje ver, sê bemoedig mekaar. Sê bemoedig mekaar. Ja. Broers en sisters, ek weet, ek verstaan dit, ons verstaan dit, ons verstaan dit, dat hier is ons herdenk twee legendes in die Here. Dat is een speciale dienst. Terzelfde weet ons ook, daar is vanmorgen ook weemoed. Nee, daar is trane wat vloei, trane wat oor die wange buggel. Dit verstaan ons, dit verstaan ons. Maar daar is ook in ons harte vanmorgen een groter troos. Dat ons troos nie soos die wat geen hoop het nie. Maar ons saam met, sister Mietjie, saam met Ingrid, het ons vanmorgen een hoop. Een hoop wat nie bestaan in menselijke wijsheid of in omstandighede nie, maar een hoop wat bestaan in die eeuwige woord van God, want die hemel en die aarde sal voorbij gaan, maar die woord van God bly staan tot in alle eeuwigheid. Halleluja! Halleluja! Nou sê die Bijbel in 1 Korintiërs 16 vers 22, as iemand die Here Jesus Christus nie lief het, nie laat om een vervloeking wees, maar dis nie waar ons is nie. En dan sluit hy af, Maranatha! Maranatha, Maranatha beteken, Jesus kom weer, Jesus kom weer, halleluja. Bemoedig dan mekaar met die woorde, bemoedig met mekaar dan met die woorde, wat er woorde, dat Jesus kom weer. Dis die boodskap vir die kerk van Jesus. Broers en sisters, op die oomblik lyk dit as die kerk van die Here Jesus Christus soos verloorders lyk. Soos toe ons sisters heen gegaan het, het het gelijk ons is verloorders. Maar wat ek vanmorgen uit Godse woord vir u wil mee bemoedig, ons is nie verloorders nie. Halleluja. Inteendeel, broers en sisters, die wereld dwars oor die aarde is in duisternis vervul. Die wereld, broers en sisters, soek na 'n antwoord. Die wereld is besig om geskit te word, maar die kerk van die Here het 'n fundament, en daardie fundament is Jesus Christus. Dinge rondom ons mag skit, maar ons staan op die rots wat nie geskit kan word nie. Sy naam is Jesus Christus, en dis die fundament waarop sister Mietjie gebou het. Dis die fundament waarop Ingrid gebou het, en wat se vuur is dit ook al aan, kon die fundament nie skit nie. Sy naam is Jesus. Die Bybel begin, dit wat ek vir gelees het, Lukas 20, wat Jesus sê, hy sê, God is nie die God van die dooies nie, maar hy is die God van die lewendes. En dan koppel, verskoon toch, die Here Jesus, wat hy sê, hy koppel dit aan die ervaring wat Moses in Exodus 3 gehad het met die brandende doringbos. Moses was 80 jaar oud op die stadium, gevlug uit Egypte toe hy 40 jaar oud was. Nou is hy 80 jaar oud. Vir 40 jaar is hy in die woestijn van Midian. Pas hy sy skoonpa, die priester Jethro, sy skaap op. En toe hierdie man weer een dag in die veld loop, is daar iets wat sy aandag trek. Namelijk 'n doringbos wat brand. Maar dit was nie so erg nie, want soos die slim ons moet sê, en hulle probeer ook die ding afmaak van die doringbos wat brand, hulle maak het af, ja, maar daar in die woestijn gebeur het so, dat daar skuddings is, dan val die klippe, en dan slaan bosse aan die brand. Maar vir hierdie slim mense wil ek sê, met hierdie bos was dit iets besonders. Hier was nie alle bosse wat gebrand het nie, maar dit was een bos wat gebrand het. En dat het bo natuurlijk was,
Lê in hierdie feit dat Moses sien dit, dat die wat al in die veld was en sien, goed sien brand het, die goed brand later uit, maar die Here trek Moses se aandag. Die bosland boon natuurlijk aan die brand, die doringbos, maar dit brand nie uit nie. En God trek sy aandag deur hierdie ervaring. En toe Moses by die bos kom, sê die Bybel, het 'n stem uit die brandende doringbos gekom. Moses, Moses. So, God openbaar hom aan Moses in 'n brandende doringbos uit die vuur, uit 'n vuur. Uit die vuur kom die stem van God. En dan sê God vir hom, om hom te kalmeer, sê vir God vir hom, ek is die God van Abraham, Isaac en Jacob. Hierdie is 'n bonatuurlike ervaring. Hierdie is 'n groot man. Moses is 'n sterk man. Hy is 'n wyse man. Hy is verskrik deur hierdie situasie, maar God in sy vrees bring God hom tot kalmte. En God herinner hom aan iets wat hy by sy male gehoor, dat daar was 'n voorvader van jou met die naam van Abraham, en met die naam van Isaac, en met die naam van Jacob. En God stel vir Moses te gerus. En broers, dis is die les wat ons hier kan leer, is dit. Toe God vir hom sê, ek is, ek is, ek is, toe gee God hom aan dit net een les, dat die een wat met jou praat, hy lewe, hy lewe, hy lewe, hy is Yahweh, wat hulle gesing het, hy is Yahweh, hy het nie een begin nie, en hy het nie een einde nie, hy het nie een geboortedatum of een sterfdatum nie, he is God forever, and he is God by himself. Wat God vir hom sê, die een wat nou met jou praat, hy is van alle ewigheid af aan. Ek is! Ek is! En toe God vir hom sê, ek is die God van Abraham, Isaac en Jacob, toe sê die God vir hom, sê God vir hom daardeur, moenie dink, Abraham is dood nie. Moenie dink, Isaac is dood nie. Moenie dink, Jacob is dood nie. Want as ek, God is, die God van die lewendes is, dan kan wat dood is, nie in my teenwoordigheid wat lewe is, dood bly nie. Ek is die lewende God, ek lewe. En tweedens, is okay, is alright. En tweedens, jou voorvader Abraham lewe. Is belangrik hierdie ding wat ek vir jy sê, broers en susters, is jare, Abraham het jare voor Moses gelewe, en God sê vir hom indirek, soos ek leef, leef jou voorvader Abraham. Soos ek leef, leef jou voorvader Isaac. Soos ek leef, leef jou voorvader Jacob. Wat ek vanmorgen vir hierdie familie sê, hierdie ma van julle, vir die kinders allemaal, en hierdie moeder van julle, hierdie moeder van julle, hierdie echtgenoot van julle, sy lewe! Nou lewe hulle! Nog meer as ek en jy, as hulle spring lewendig in die Here. Daarom ons huil oor 'n fisiese afwesigheid. God het dit. Derdens, broers en susters, toe hy sê, ek is die God van Abraham, Isaac en Jacob, sê vir hulle, ek lewe, julle voorvaders lewe, dis wat hy sê, en dan sê, dis belangrik, toe hy sê, ek is die God van Abraham, Isaac en Jacob, toe bring hy die gedagte van, wat ons ervaar vandag, sê vir hulle, derdens, ek is die verbondsgod. Ek is die persoonlike God. Moses, julle sien my daar ver in die hemel. Maar Moses, hier is ek na by jou. Moses, dis ek wat met jou praat. En Moses, die feit, ek het jou gesê, hier jy, kom hier nie. Ek het jou by jou naam geroep. Dis persoonlik.
Dis persoonlik, dis persoonlik. Ek wil vanmorgen sê, ons dien een God wat persoonlik is. Met ander woorde, hy gee om. He cares. Al lyk dit nie so nie, hy gee om. Hy gee om, hy is die verbondsgod. He is Yahweh. Kan jy sing goed dit goed vir ons? Yahweh, sing het goed vir ons. Sing het goed vir ons. I am Yahweh. Dankie. Hy is die verbondsgod. Hy is die verbondsgod. Wees geduldig, broers en susters. Laat my gou hardloop. Laat my gou hardloop. God demonstreer dit wat ek gesê het. God demonstreer dit wat ek gesê het. Johannes 1. In die begin was die woord. En die woord was by God. En die woord was God. Wat vir gesê het. En dan sê vers 14. En hierdie woord het vlees geword. En onder ons kom woon. En ons het sy heerlikheid aanskou. Amen. Dan lewe hierdie woord. Ja. Hy word gebore uit die maagd Maria. God. Woon natuurlik. Word natuurlik in die sin, hy word mens. Jene, kan jy onding vir so'n God? Hy laat homself toe, om soos 'n babetjie uit die skoot van Maria gebore te word. Dink jou daaraan. Die groot God is in 'n klein babetjie en Maria, sis van God, aan haar bors. O, Robohondo. Later leer sy om eet. Josef sy pleegvader. Hulle abba hom. Hulle dra hom. Die groot God word gedra. En moontlik, broers en susters, wat ek glo natuurlik was, die groot God, wat vlees geword het, drink aan Maria, se moeder, word gesoog aan haar borste. Hulle sien hom groot word. Wat Ingrid gesien het, haar mama het hulle gesien groot word. Wow, Satan, Jesus en Lena. Wow, en dan, bereik hy 30 jaar oud. Droogteperiode, wat Elia gekondig het, en hy 3.5 jaar, doen hy wonders. Handelinge 10, ons weet met betrekking tot Jesus Christus, die Seun van God, hoe God hem gesalf het, met Heilige Gees en met krag, hoe hy die land die gegaan het, en goed gedoen het, en goed gedoen het, en almal genees het, wat onder die mag van die Satan was. Vir 3.5 jaar, bedien hy. En hy is maar 33 jaar. En half, toe hang hom aan die kruis. Hang hom aan die kruis. Hy sterwe. En die helse demone, dink, dis verby. Wow. En Jesus roep uit aan die kruis. Ek wil Engels in die gedeelte bring. En Afrikaans sê, dit is volbring. Ek wil nie bemoedig, broer en susters, die kinders van God vanmorgen hier. Jy is nie alleen nie. En jy sal nooit alleen wees nie. Hierdie familie vanmorgen, die Bok familie, die Anker familie, die Van Wyks familie, die Van Skalkwyk familie, jylle sal nie alleen wees nie. Hierdie gemeente, pas Norman in die gemeente, ons is nie alleen nie, al lyk dit so. En wat gebeur? Wat gebeur? Jesus roep uit, dit is volbring. In Engels sê dit, sê, it is finished. Dit is belangrijk, as Satan dit maar kon gehoor het, hulle dink, hy sê, dit is voorbij, maar hoor wat hy sê, it is finished. Hoor die grammatica, hy sê nie, I am finished nie, hy sê, it is finished. Halleluja, halleluja, halleluja.
Hulle begrawe hom, soos ons moeders begrawe het. Hierdie onseremoniële begrafnis. Dat is alright. Wat ons vandag weet, dis nie hoe jy sterwe nie. Dis in wie jy sterwe wat belangrik is. Alright. En dan, terwyl hulle bo aangaan, doen Jesus hier onder sy werk. Hy kondig hom aan, ek gaan nou oor praat nie. Hy wandel daar onder in die poorte van die doodryk. Gaan lees met Lukas 16, dit was voor sy kruisdood. En hy kondig hom eers aan Abraham. Hy kondig hom aan Isaac. Hy kondig hom aan Jacob. Hy kondig hom aan die rest van Gods geloof, in die Ou Testament het gesterf tot op daai dag toe hy was. Hy sê vir hulle, die een in wie julle geglo, Dawid! Sing maar nou, die Here is my herder, dat is hy Dawid. Dat is hy wat hier loop. Want dit het gauw. En dan gaan hy aan die andere deel van die doodryk en hy sê vir Satan, kyk hier so, ek gaan eens met jou praat nie, die bloed uit die varswonde sê vir jou, dit wat jy veroorsaak het, het ek die laaste adem reg gemaak met my bloed. En dit is nou belangrik, broers, as ek daar toe gaan, hy staan op uit die dode op die derde dag. Hy staan op die dode op die derde dag. En dan, in Johannes toe, dat ek in die gaan lees, Maria Magdalena, haar klop na die graf, of sy die eerste dag van die week, sy was vroeg die morgen daar, ons sing ons die koortjie, van Maria Magdalena, hy is vroeg daar, en toe sien sy, die klop is weg, sy gaan roep vir Petrus, Petrus en Johannes kom, hulle twee jaar reisies, maar Maria, haar klop hulle uit, vrouwe is sterk, en hulle kom daar by die graf, hulle sien nie, maar dit is waar die engel sê vir Petrus, wie soek julle? Soek julle die lewendes? By die dooies, ek is, Jesus vond vir die Nuwe Testament, ek is die brood van die lewe, ek is die goeie herder, ek is die lig van die wêreld. En dan broers en susters, is belangrik, vloei saam met my, ons is amper daar. Dan is dit net hy en Maria Magdalena wat alleen is. Sy bly nog achter. Soms is dit goed dat jy net, terwyl die ander aan wil loop, dat jy sê, nee, ek wil nog keer. Ek wil nog vertoef in die salving van die Here. Ja, sommige van ons is net so haastig vir die ou hoenderboutjies daar buitenkant. Broers en susters, hy maak jou maar net so vol, maar hierdie ding maak jou geestelik vol, en hy vis jou, man, hy toch. Terwyl ek is by die opstanding, op die derde staan die doodop, terwyl ek hier is, hoeveel met het ek nog, pastoor, Norman? Hoeveel met het ek nog? Terwyl ek daar is, kom hierdie, jy kreeg ons hierdie slim ons, wat so met die Here se kinders wil spot. Hy kom by hierdie man van God, hierdie kind van God, en hy sê vir hom, glo jy rechtig, dat die groot vis vir Jona ingesluk het. Hy sê, ja, ek glo rechtig, ek glo dit omdat God so sê. En toe sê hy nou vir die man, maar hoe sal jy rarig weet, hoe Jona oorleef in die vis, groot vis. Toe sê hierdie man van God vir hom, wanneer ek in die hemel kom, dan sal ek dit vir Jona vraag. Luister nou mooi. Toe sê hierdie man vir hom, hierdie sondagsding wil hulle so slim. Wil van Godse kinders altyd fools maak, maar min weet hulle so fool. Ja, soos iemand geloop het, hy het met hierdie ding geloop, die plakkaat, voorstaand het, I am a fool of Jesus. Toe lach hulle hom uit. Maar toe hy verby hulle gaan, toe sien hy ons achter jy, but you are a fool of Satan. Nou pas. En hy sê, wanneer ek in die hemel kom, dan sal ek vir Jona vraag. Toe sê hierdie slim man vir hom, nou as Jona nie daar is nie, hoe dan? Toe sê die man van God vir hom, dan moet jy maar vir hom vraag. Want as jy in die hemel nie is nie, dan is dit op een ander plek. Ai. Broers en susters, ek kan nou by die openlichtdienste as kind, saam met my syster, Mina,
huisdiensten, bij huisdiensten. Hoe die moeders, hier in Rehoboth is dat gesing. Hier bij die uitreikingsdiensten, die oplopdiensten. Dan die koortje, hoe dan sing die broers, dan spelen hulle met die handgitaar. Dat was daar ook die klavier. Dan sing hulle, die eeuwigheid, waar breng jy deur, die eeuwigheid, die hemel en die hel is daar. En jy moet kies, ook kies nog, ek geloof ons moeder hulle het dit ook gesing, ja. 30 jaar met God op pad geloop. 12 jaar, soos Ingrid. Goed, nou waar wil kom is dit. Jesus kom na haar. En sy dink hy is nie tenier. En sy vraag vir hom, sê toch vir my waar jy hom neergeleg. Ach, hoor toch wat sy sê, dat ek toch sy lichaam kan wegdra. Sy is so hartseer, maar sy is ook so sterk in haar hartseer. Sy sê, ek sal sy lichaam wegdra. Om het te gaan balsam. En dan roep hierdie tenier vir haar op haar naam. Maria. Maria. Hy is een persoonlijke God. Ha. En dan, Maria kan haar oor nie glo nie. Sy sê, Rabboni. Rabboni, meester. Sy herken hom. Wat ek wil hê, jy moet hier sien, broers en susters. Ek wil hê jy dit sien. Die hoop waarvan ek praat, is die verlossing uit die tydelike lichaam, waar siektes nog ook vir jou as kind van God kan aanval. Dis die, ons is reeds gered deur die bloed van Jesus, maar jou lichaam, ek en jy is die lichaam, moet nog gered word, in die sin van, dit moet bonatuurlik verander word, want vlees en bloed, kan die koninkryk van God nie beerwe nie. Nou wat ek wil hê, jy moet hoor, en die gelowiges vanmôre, hoekom ek vandag hierdie ding praat, broers en susters, want ons, en ons is ons allemaal as kind van die Here, as gevolg van die dinge in die wereld, die gejaag, die werk, die skuld en goed, kan jy so opgeneem word, aan die dinge van die wereld, aan die systeem van die wereld, dat jy, nie dat jy dit doelbewus doen nie, maar dat jou verhouding met God, amper so op die achtergrond is, maar wat die Here vanmôre vir ons sê, bedink altyd eers die dinge wat van bo is. Halleluja, soek eers die koninkryk van God. Wat ek hier vir jou wil wys, Jesus het klaar gesterwe, nou het hy uit die dode opgestaan op die derde dag, en toe hy met Maria praat, broers, wil ek jy moet hoor, toe praat hy nie meer met die ou lichaam, waarmee hy gebore is en hy gesterf het nie, maar nou praat hy met die verheerlikte lichaam. Dus ek wil jy met die verskil sien, want hy was een mens, net soos ek en jy. Hy was God ten volle, maar ook mens ten volle. Maar nou toe wil hy met haar praat, het hy die verheerlikte lichaam. Ha, ja, ja. Dus hoort hy stem uit die brandende doringbos. Nou praat God uit die verheerlikte lichaam. Ja, man. Ons moet opgewonde wees oor dinge wat vir ons wacht. Dat jy, kind van God, kry verwachting. Believe again. Trust again. Moenie wees soos die wat geen hoop het nie. Julie man. Frankel man. Familie. Laat ons vanmorgen moed skep in die Here se woord. Dis nie verby nie. Kijk hier. Wat is waar ek bekom? Hy sê vir haar, Maria, moet my nog nie aanraak nie. Hoekom ek nou klem lie, jou broers en susters? Ons loop met die ou godsdienstige idee rond, dat wanneer jy as kind van God sterwe, dan verander jy in een engeltje. Jy verander nie in een engeltje nie. Jy verander nie in een veertje nie. Jy gaan nog jy in die Here wees, met een verheerlikte lichaam, met een onverganklike lichaam. Jy gaan nie zweef. Jy gaan nie engel wees nie. Jy gaan jou in die Here wees. Net soos Jesus met een verheerlikte lichaam. Ja. Ek kry jou as sondaar. My vriend, ek kry jou jammer. Jy gaan uitmis. Ja, jy verruil God vir een botel
papzak. Al wat hij papzak doet, hij maakt jou pap. Dat is al. Maar ik het beter wijn. Ik het Efesus 5 wijn. Word niet dronk van wijn nie, maar daarin is ons bandit, maar word vervul met die Heilige Geest. Halleluja. Halleluja. Oh, wow. Hij sê van, moet my nie aanraak nie. Dit is waar Bijbel kom. By die God van Abraham, Isak en Jakob. Hy is een verbondsgod. Hoor jy wat hy sê? Hy sê van, want ek gaan sê vir my disciples, hoor jy sê, hy gaan sê, het is belangrijk dat jy toch moet hoor kan van God. Los toch nou vir binnenlanders toch uit, man. En hy, goed, los toch nou uit. Kijk nou wat God vir jou sê. Want van julle, kan ek klaar waar om uit te gaan, om te praat van A, B en van D en D en D en D. Dit is alright, maar dit is die sonde nie. Maar los nou eerst hy goed. Hierdie is belangrike goed hierdie. Vader goed ken nie jou nie. Kijk eens zo, kijk eens zo. Halleluja. Hoe is lekker om hier te dien. Het is lekker om hier te dien. Net Jesus en jy sal op die pad bly. Hy sê, moet my nie aanraak nie. Moet my nie aanraak nie. Moet my nog nie aanraak nie. Hy sê nie vir ek wil jy my aanraak nie. Hy sê, moet my nog nie aanraak nie. Want hy sê, want ek moet nog naar my vader gaan. My antwoord, want hy sê, ek, die bloed is nog vars. Maar terwille van jou, vertoef ek so een beetje. Ai, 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 ai. Ai, wow. Kijk die liefde van God vir jou. Hy moet die versoeningsweg gaan klaarmaak, maar hy sê terwille van jou. En my ander jelf, vertoef ek nog so een beetje. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. As hy nie kostbaar nie. Dat is niemand soos ons Jesus nie. Jou Jesus, my Jesus, ons Jesus. Jy is jou verloder nie, man. En dan sê, gaan sê vir my disciples, dit is mooi, gaan sê vir hulle, kijk so, ek ga na my vader en julle vader. Hoor daar. Hy sê, gaan sê vir hulle, ek ga na my God en julle God. Die verbondsgod. Wat Jesus nou wil sê, is een ander vlak. Wat Moses ervaar het, Moses het hem as Yahweh ervaar. Jezus brengt dit in. Maar hij zei, gaan sê vir my disciples, ek ga na my vader en julle vader. Wat hy wil sê is, hier is nou persoonlijk. Nou ken julle God nie meer van ver nie, nou ken julle hom van nabij. Goed, hou toch net so vast. Ek wil by die lichaam kom. Is julle alright? Kijk goed. Julle hoef daar te bly, vat nou net my woord, te wille van tyd. Dat is allemaal jammer dat ons slaven van tijd moet wees, nee. Maar ek weier dit. Die Heere gaan my oorwinning gee. En maar, van julle wat wil huis toe gaan, dis alright. Ek sê met groot liefde dat julle kan gaan, want daar is daar genoeg borde kos vir my oor en my familie. Halleluja, prijs die Heere. Oeh, nou gaan sê hulle nee, jy kan maar lang preek, nou bleek jy. Halleluja, wat is lekker kos. As ek het jou, luister so, moet jy sien door, hy stap af. Die twee Emmaus gangers, waar hy sê, dis een man en een vrou gewees, dis een man en vrou, hulle stap af, hulle is bekommerd, hulle dink ook nou, soos ons ook so gevoel het, waar is die Here nou, hy het gesterwe, waar is hy nou, waar is ons, Ingrid is weg, wat gaan nou van ons huis word, mama is nie meer daar nie, mama het die achter in die woonstel geblei, mama, waar is mama, ek sê vir julle, julle mama en julle sister en jou vrou, is spring levendig, ek het nou vir jou nies, hulle wacht vir ons, my antwoord daar is geef jou, dis nie voorbij nie. Kijk jy so, hulle stap, en dan sluit Jezus om so ongemerkt, hy is klaar opgestaan, hy is klaar boven jy met die vader gewees, nou stap hy saam met hulle, en hy vraag hulle, hoekom lyk julle so bedruk, hoekom lyk julle so bedroef, hulle vraag hom, is jy een vreemdeling in Jerusalem? Weet jy nie wat gebeur het nie? Wat het gebeur? Daai man is dood, en dan, begin hierdie man, wat nou so gevraagd, en hulle dink, hulle kan nou sê, begin hy vanaf Moses, die skrifte vir hulle uitlee, met betrekking tot Jesus. Jesus breek hom, hulle weet nie, maar hy maak hom self vir hulle bekend hierdie woord. En dan, toe hulle by die stad kom by hulle huis, toe maak Jesus as hy verder wil gaan. En hulle sê vir hom, wacht so, jy kan nog eens donker, kom bly by ons. Ek wil vandag vir Reobot sê, hierdie Jesus gaan die Reobot. Nie die virus nie. Jesus gaan hier die reelbord. En Jesus kyk of jy sê, bly by my. Bly by ons. En dan, broers en sisters, nooi hulle om in. En dan, hulle gee hom die voorreg. Hulle sê vir hom, breek vir ons die brood.
Jy moet onthou, hy is vast van die kruis, vast uit die dood opgestaan, klaar die versoeningswerk gedoen, nou breek hy die brood, nou breek hy die brood, by die tafel, hy breek, hy sit langs by die tafel, hy breek die brood, Bonnie, skep moed my broer, saam met jou vrou Julie, vandag, vandag, vandag is die dag, vandag is die dag, dat God vir ons deurbreek, dat beteken ons gaan nie huil nie, my broer en sisters, ek weet hoe my vrou net hoe die ding gaan doen nie, maar mag die raag versterk, o, joh, hy sê, hy breek die brood, en die Bybel sê, toe hy die brood breek, toe gaan hulle oor, oop, die kinders gaan lees, en hulle herken hom, ek praat nog van die verheerlikte lichaam, wat jy gaan doen, dames, jy is nie veertje, jy is nie engel nie, jy gaan dinge doen, jy gaan dinge doen, hou net so vast, en toe is die Bybel, toe hulle hom herken, dis asof Jesus sê, vir homself sê, ek hulle nou klaar vertroos, en die Bybel sê, die kinders gaan lees, en hy het uit hulle gesig verdwyn, met ander woorde, dit is die lichaam wat jy gaan hê, jy kom, en jy verdwyn, ja, Here, hulle wil my nog nie geloof nie, kyk gewoon na my, Lukas 24, ek is amper daar, is toch right, Pastor Norman, waar is Pastor Norman, ek moet die salving hier achter, is nie losam, en allemaal wat slaap, sê amen, woe, hai, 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 toe maar Ingrid sê nou lekker gelag het, lekker uit haar, so diep uit haar, net soos Ingrid kan lag, en weet jy, weet die Pastor Norman, weet die Pastor, en, weet die wat, hierdie sister, meitje wat jy meitje noem, sy is een skalk van, sy is soms saam met Julie gekom na die dienste toe daar, in Ingrid, weet jy, ek wil nie die kinders jaloers gemaakt nie, maar ek vraag sê, sister, in jy gezicht, lyk jy dan nog jonger, maar ek het hulle name genoem nie, maar sy het begeerte gehad, dis wat ek wil sê, die gemeente, sy het so uitgesien, Pastor Norman, sister van Skalkwijk, sy het so uitgesien, om Easter, saam met die gemeente, Kaap toe te gaan, vir die conferentie, maar die duivel is een leenaar, hy mag hier die fysische conferentie gestop het, maar sy is saam, vandag, met Jesus, halleluja, sy sien homself, alright, goed, daar is om, die deur is gesluit, jy kan gaan lees, hy het hulle so strategisch besoek, nou is die 11 alleen daar, hy het gehoor by Petrus, hy het opgestaan, van die leeg graf, hy het gesien het, van Maria wat het Marlene vertel het, maar nou is hy alleen daar, en dan broers, jy kan gaan lees, dis kom ek so'n bietjie tel om hier so, oor die lichaam, as ek nou beweeg, en ek sê vir myself, ek gaan dier die muur, my kop gaan klap, is die saam, maar hier is die verskil, want jy jou verheerlikte lichaam gaan hê, net soos Jesus, jou onverganglik lichaam hê, die deure is gesluit, niemand kan by die deure in die venster inkom nie, dis gesluit, maar toe hulle gewaar, toe staan Jesus, in hulle midde, hierdie verheerlikte lichaam, het die bonatuurlijke kracht, om deur toegoed te beweeg, om deur staal te beweeg, want die bonatuurlijke is groter as die natuurlijke. Goed, en dan sê vir hulle, vrede vir julle, maar ek wil by hierdie enetjie kom, ek is amper daar, ek is by hierdie enetjie wat ek wil kom, ek is by hierdie enetjie, Matteus 24, ek wil by hierdie enetjie kom, goeie so, terwijl hy sien hom met vrede, maar ek wil dit nou lees, kyk gewoon net aan my, vers 40, Lukas 24, ek kan by die huis dit gaan lees, ek kan my woord vat, broer en sisters, ek kan my woord vat, en ek kan ook vir my kom sê, as hy verkeerd was, dan sal ek luister, dan gaan ek saam met die kyk, kyk gewoon net aan my, en terwijl hy dit sê, dis Jesus, wys hy hulle sy hande, en sy voete, so die verheerlikte lichaam van Jesus, het die merke, daarom, ek praat nou oor die wegraping, die wederkomst van die Here Jesus, broers, daar is ook verskille nou in die kerk, maar voorheen het ons allemaal die selfde ding gegloe, ten opzichte van dit, dat daar gaan een wegraping wees, die eerste facet van sy wederkomst, en die tweede facet van sy wederkomst, kom kijk hoe mooi, ek loop nou myself voort, terwille van tyd, die eerste facet, ek loop nou myself vooruit, maar terwille van tyd, want ek wil nie onder ophou nie, dis hoe ek dit gloe, dis hoe ek het gloe en het sien,
En dit gaan niks maak aan jouw redding nie. As jy dit nie glo nie, gaan dit nie verskil maak aan jou redding nie. As jy die swaar verdrukking wil deurgaan, dit is okay, broers en susters. Ek glo in die wegraping. Kyk hierso, dis die eerste facet van die wonder. Die eerste facet sê hy in Thessalonisense sê, hy sê, julle is die kinders van die nacht nie. Wanneer Jesus kom, dan kom hy soos 'n dief in die nacht. 'N dief. Vandag het dit verander. Hulle kom nou soms nou helder oor dag. Terwyl hulle jou dronk maak met goed wat hulle inspuit. Maar 'n dief kom wanneer jy nie daar is nie. Nommer 1. En wanneer die dief ingebreek, broers en susters, Heer, help ons toch. Hy vat nie. Met respek gesê, China se skoene nie. Hy kyk na die brand. En dan, wanneer hy ingaan by jou kas, die Heere Jabos, hy vat nie aan jou kopkussing wat al handewerk nodig het nie. Hy soek waar jy die geld gebeer het. Hy soek die juwele, dis die ware dief. Wat ek vir jou wil sê, die dief kom vir die kostbare dinge. Die ware dief. Hierdie diewe wat steel vir 5 cent en dan loop sit, hy is die regte diefie. Die regte dief is wat biljoene steel en hulle vang hom nie. Toe maak los met daai bietjie, ek praat nie dit goed nie. Nou die eerste facet kom is, hy kom soos, my kind, dis hoekom jou ma met jou gepraat het. Dis hoekom jou ma vir jou gebid het en vir julle gebid het. Hierdie een keer, en ek glo net soos hier in hierdie gemeente, het ons moeder, saam pastoor Norman, saam met ons moeders, het sê gesê, bid vir my kinders, dis wat ons doen, ons bid vir ons kinders. Die dief, ja, die wegraping, so ek glo dit met my laat, hy sê, hy kom eers vir sy kerk, ek gaan dit nou verduidelik, hy kom eers vir die kerk, die bloedgewas is, die bekeerde mense, ja, en dan by die tweede facet van sy wederkoms, dis nou mooi, ek wil jy moet ons sien, hy kom eers vir sy kerk, en by die tweede koms, kom hy met sy kerk, dan kom hy vir Israel, met sy kerk, as right, goed, nou kom ek maar klaar, kyk lees goed dit vir jou, Heere, ek gaat hulle nou honger maak, vers 41, en toe hulle van blijdskap nie, nog nie kan glo nie, en hulle verwonder sê vir hulle, het julle nie hier iets om te eet? Hoor so, het julle nie hier iets om te eet? Dis Jesus wat opgestaan uit die dood, dis Jesus wat die verheerlikte lichaam het, dis Jesus wat die onvergankelijke lichaam het, hy vra, is daar nie iets om te tjau nie? Heere, moet ons so godsdienstig wees hê? Hy sê, daarop gee hulle hom 'n stuk gebraaide vis en 'n stuk heuningkoek. Ek het gedink ons is engeltjies, wat net so vir mekaar waai, soos veertjies. Jy gaan eet, jy gaan drink. Ja, okay. Kyk hierso, daarop gee hulle hom 'n stuk gebraaide vis. In ons geval sal dit ons die gebraaide vleis wees. Braaivleis, en een stuk heuningkoek, roosterbrood, met die lekker boter en al die goed. Kijk so, net, vers 43, en hy het het geneem, en voor hulle oe geëet. Dis nie dat jy dit nodig het nie, maar wat ek net vir jou sê, jy sal kan eet, jy sal kan drink, met hierdie verheerlikte lichaam. Helft toch vir my, Heere, als ek gauw klaar maak. Jy gaan een verheerlikte lichaam hê. Jy sal nooit weer nodig het om na een dokter toe te gaan nie. Nooit weer in jou leven nie. Nooit weer nie. Jy gaan nie nodig hê om cream, dat hy goed bestaan as jy meen die vandag hier, Salusa 45, te gebruik nie. Want alles is uitgestryk. Halleluja, daarom hoef die sister aan nie aan te gaan, my maag pas toch op vir die magie nie, al hy goed is voorbij. Nou vat ek saam, nou sê die Heere, hy sê, die laaste vijand, wat vernietig moet word, is die dood, ek is daar. Jesus sê dier Paulus, die Heilige Geest sê dier Paulus, skryf dit, hy sê, ek deel julle een verborgenheid mee,
ons sal almal nie ontslaap nie. Ons sal nie almal sterwe nie. Maar ons sal almal verander word in 'n oogwink se tyd. Hy praat daar van die gelowiges, nie van die sondaars nie. Ja? Daarom Sondag lag maar soos jy wil. Maar die een wat die laaste lag, lag. U het gesê, hè? Kyk na my, ek is klaar. Hy sê ons sal aan, hy sê ons gaan nie almal sterf nie, maar ons wat ook maar ons wil ook gaan agterbly, ons gaan almal verander word. Hoe gaan dit gebeur? Hoe gaan dit gebeur? Hy sê dis 'n goddelike misterie. Nou broers en susters, luister hierson. Moenie vir my vra hoe gaan dit gebeur nie. Ek vra vir jou. Ek vra nou vir jou wat hy man gereneer het met hy kind van God. Hoe kan 'n mens 3 nagte en 3 dae in 'n vis se ingewande bly en oorleef? Wetenskaplik sê stem ek sa, dis onmoontlik. Maar Bybels en goddelik en bonatuurlik is dit moontlik. By mense is dinge onmoontlik, maar by God is al dinge moontlik. Ja, die Here praat, ek gooi nou dit ding hierso man, terwyl van tyd. Ek hou nie van tyd nie. God leef buite tyd. Maar ek moet gehoorsaam wees. Die Bybel praat van nuwe hemele en nuwe aarde. Jou Bybel praat van nuwe hemele en nuwe aarde. Ek het nie 'n probleem daarmee nie. Vir my is dit 'n verrassing. Ek gaan net ontvang. Dis al. Dis nie my job om uit te werk hoe God dit moet doen nie. As ek dan God. Goed, nou sê vir ons hoe dit gaan gebeur. Hy sê, want dis die laaste dood. Die liggaamlike dood. Hy sê, dis hoe dit gaan gebeur. In 1 Korintiërs 15 het Paulus dit al gesê vir julle. Die basyn sal klink. En in 'n oogwink. Kan jy gou die oog so maak? Dis baie vinnig. Dis eers 'n sekonde is klaar. Hy sê, dit sal gebeur. En kyk nou mooi. Hoe persoonlik is God? Toe God vir Moses roep, toe stuur God nie vir Gabriel die ingabriel. Hy stuur vir Michael. God praat self met Moses uit die doornbos. En hier, wanneer dit kom by jou en my, broers en susters, dis soos daai kosbare juwele. God stuur nie vir Gabriel nie, hy stuur vir Michael. Jesus kom self. Hoekom kom Jesus self? Want hy het met sy bloed betaal. En wanneer hy kom, gaan hy seker maak. Hy gaan seker maak niemand mis uit nie. Hy gaan seker maak net soos in Exodus 12, die bloed van my is aan hierdie kind van God. My bloed is oor hulle lewe. Michael, jy kan 'n fout maak. Gabriel, jy kan 'n fout maak, maar ek weet my bloed. Ek ken my bloed. En dan sê, en die Here self, sal uit die hemel neerdaal, met die stem, die geroep, van 'n aartsengel. Hoor nou mooi, hoe dit gaan gebeur, en dis ook om vir julle sê, broers, ons is hartseer, nou, vanmôre, hierdie gemeente is hartseer, ons gemeente is hartseer, julle is, verskoning is hartseer, maar dis my hoop, dis julle hoop. Hy sê, by daai wegraping gaan dit gebeur. Dis wat hy sê, ek wil sê is dit. Hy sê, dis hoe dit gaan gebeur. Hy sê, ons sal die ons wat in die lewe oorgebly het, by die heiligheid, gaan die ontslapenis nie voorwees nie. God gaan nie onderskeid maak nie. Oeh, Here, jy help toch vir my. Ek gaan nou oogie pas nou, man, ek moet dit ingooi. Hy sê, die wat soos ons moeder en ons sister wat is gesterf het, en al die ander kinders van God, Abraham en ander, hy sê, by die wegraping gaan gebeur. God gaan hulle lichame, van hulle mag deur kanker gesterf het. Maar hulle het hulle geloof in die Here nie prys gegee nie. Maar broers, ek vra hierdie kerk van God, hierdie kinders van God. Broers, ons is meer as ooit tevore, moet God se kinders saam staan. Ons staan saam teen sonde. Ons staan saam teen ongeregtigheid. Ons staan saam teen armoede. Ons staan saam teen siekte. En ek roep die kosbare bloed van Jesus oor die almal uit. Vir redding en vir beskerming. Ek roep vanmôre die krag van die Here Jesus se geneesende wonde oor u. Geen virus sal jou tref en jou familie tref nie. Ek verklaar dit vanmôre in die naam van Jesus. Oor ons dorp, oor ons land. Ons roep 'n nuwe golf van virusse nie. Ons roep 'n nuwe golf van Jesus se bloed. Die bloed van Jesus. Dis wat ons
ons voorvaders gedoen het, ons moeders, ons mama's gedoen het, toen die duivel aangevallen het, het gesê, die bloed van Jesus is in jou. Die bloed van Jesus is in jou. Maar ons is vandaag zo modern. Maar ek sal nog die bloed roep. Ek sal nog die bloed roep. Ek sal nog die bloed roep. Samen die sal nog die bloed roep. Julle sal nie sterf nie. Kanselier het vanmorgen in de naam van Jesus. Hy sê, hulle gaan eerst opgewek word. Dis hoekom ek sê, daar is hoop vir hierdie familie. Julle verstaan jy vanmorgen. Dis hoop. Dis hoop vir ons. Heer het vir hierdie sister vir ons een woord gegee. En dis wat ons met jou so hard gemeld het. Hoe kan God een woord gee? Het ek dan met myself gepraat, Heer? Al mag ek nou verstaan nie. Maar ek vat hierdie woord van God vanmorgen. Hy sê, hulle gaan eerst opstaan. Kijk nou mooi. God gaan hulle lichame, as een kind van God, in die woestijn gesterf het, in die see gesterf het, dit maak die saak waar nie. Hulle gaan opstaan. Jare, jaal toch mee. Dis soos een goddelike boer, natuurlijke magneet, wat die lichame uithaal. Kijk hier so man. Verskoon dat die man noem, verskoon toch die baas, verskoon toch, kijk hier so. Hulle gaan opgewek word, en dan, wanneer hulle lichame opgewek word, hulle siele is ons nou saam met God. Ek gaan jy veel wees, ek is klaar. Ek gaan jou wees. Dan bring God die onsterflike siele van hulle. Connect. Nie met die ou lichaam nie. Maar connect nou met die nieuwe verheerlikte lichaam. En ons is nie aanskouers nie. Ons staan nie hier soos papegaaie en hoenders nie. Ons is arende. Wanneer dit met hulle gebeur? Papa! Mama! Jy wat die Heere nie wil dien nie, jy vraag nog vrou in jou babelaskap, vrou bring die koffie, dat is vrou weg. Jy soek vir vrou, sy is weg. Mama, waar is jy? Weg. Mama, as jy die kombuis, weg. Oeh, Heere, help ons. God, help toch net die drivers toch net. Nou stel ons nou juist, as die goed wil praat. Broers, as die ongeluk gebeur aan nou. Dit gebeur aan nou. Nie God verantwoordelik, nie God waarskie jou voor het, dan gaan so dag kom wegrapel. Ok, en dan sê, dis waar, daarom die kan maar my spot, man. Ek weet waar naartoe ek is op pad. Hierdie evangelie, sal ek vast aanhou. Al gaan dit opdraand, al gaan dit afdraand. Hierdie Jesus, wow. Oeh, hierdie Jesus, ek is vir hom poenankies, jy is vir hom poenankies. Oeh, halleluja. Ek sta. Hoor jy Ingrid? Hoor jylle Bonnie, hoor jylle daar, dan word ons opgewek, ons aanskou sê, hulle connect met hulle lichaam, en ons word opgetel saam met hulle, en wat gebeur hier in die lucht? Wat gebeur hier met ons? Ons lichaam word saam met hulle lichaam, boonatuurlik verander. Ek sluit hiermee af, vir jou wat nie wil geloo nie. Ek is klaar. Matteus 17, Jesus vat vir Petrus, Jakobus en Johannes na die berg van verheerliking, die hoë berg. En dan omstraal een goddelike wolk, hulle. En dis hulle drie en Jesus, is vier. En dan, broers en susters, in die wolk verskyn Moses en Elia. Moses is die type van Godse kinders, wat in die Heere gesterf het, wat gaan terugkom, en in die lichaam gaan vereen word, want ek kan dit nou mee gaan lees, Moses het gesterwe in die land Moab, het gesterwe daar, en God het hom begrawe, ja, gaan lees daar, jy moet dit gaan lees, God het hom begrawe, hy is een type van Godse kinders, wat gaan sterf, jy is nie verloor nie, jy sterf in die Heere, jy is die bewys daarvan, en die ander is Elia, Eerste Konings, Tweede Konings, 1. Die twee stap saam, Elisa en Elia. En Elisa, hy snap dit. Hy voel iets kom. En hy sê vir sy dienaar, en ek wil Godse kinders aanmoedig. Broers en susters, glo in Godse woord. Hy sê vir hom, ek weet, jy gaan weg. Maar kan ek een dubbele deel van die geest ontvang, nee? En dan sê, hoe sê naam, Elia, jy begeer het harde saak, dit is nie onmogelijk, maar hy sê, as jy dit sien, sal jy dit ontvang. Is jy saam?
Die wegraping. Dat is net hulle twee. Die ander, ek kan gelees, die ander profete, daar op die berge, doen hulle eie goed. Doen hulle eie goed. Daar is, by ons bidure, is dit een handje vol. By ons bidure, dit is hartseerlik. Dit is hartseerlik. Is in alle gemeente so. Jy moet op my verdra. Toe jy nie nood was, het jy vir die gemeente sê, pastoor, bid vir my, dat God vir my een nieuwe kar gee. Dat die Heere vir my een nieuwe kombi gee. En God het het gedoen. En waar is jy nou? Een uur in die morgen rijd jy mense uit Reeboot uit country club toe. Maar jy het gesê, ek gaan God dien. Moet nie nou kwaad raakie. Hierdie man sê, ek gaan jy nie los nie. Hy sê, wanneer ek weggaan, en jy sien het, en dan sê die Bijbel, net hy het gesê, jy kan gaan lees, en met eens, dis die wegraping, met eens, is een krachtaksie, boe natuurlijk, word Elia, woensers, hy word een waar van vier, en perde van vier, verskyn, en maak scheiding tussen Elia en Elisa, maar hierdie man van God, Elisa, hy hou sy oor op Elisa, nie op die vier waar, van per, en waar van vier, en dan kan hy lees, hy sien iets anders, in die storm, word Elia opgeneem, na die hemel, die duivel dink hy het gevat, in die storm, as hulle verenig, met hulle God, daar is een wegraping. Dis, daar is een maranata vir Godse kinders. Ons huil, ons ween, maar ons ween nie, soos die wat geen hoop het. Jy kan nie die hoofde net vir een weile laat sak, en ons maak ons oor toe. Ek wil vanmorgen vraag, is die een kind van God, wat swak geword het, ons veroordeel jou nie. Ek gaan God vraag jou te restaureer. Is daar vanmorgen iemand, wat nog nooit die Here aangeneem het nie, dan kan jy soos Ingrid en haar mama, en net soos ek en elke ander kind van God, ons is nie beter as julle nie, ons is uit genade gered. Sal jy jou hand net gaan opsteek, en ek wil vir jou bid. Doe dit gauw. Ek sien daar die hande. Hou dit net so daar. Hou dit net daar so. Vader, ek het net toe gesê, Satan, jy gaan betaal. Jy gaan betaal. En hier gaan hande op vanmorgen, Here. Of het kinders van iets wat terugkom in hulle is, wat vir die eerste keer aan opsteek. Jezus, jy sê vanmorgen, ek verstoot julle nie, kom na my toe, almal wat vermoed belas is, en ek sal julle rus gee. Jy was hulle nou in die kostbare bloed, Jezus, waarvan ons gesing het, witter as die witste sneeuw, jy reinig hulle sondes, daar wat jy sit, sê net, achter my sag is, Vader, vergewe my in Jezus naam, was my nou in die bloed van Jezus, maak my jy kind, Heilige Gees, kom woon in my lichaam wat nou die tempel is, vir tyd en ewigheid. Ek sien al die kinders, ek sien die gemeente, wat pastoor Norman en pastoor Enley, ek sien die op het Covenant Ministries, ek sien elke kind van God, doem die piet hele, ek sien Godse mense vanmorgen, in die naam van God die Vader, God die Seen, en God die Heilige Gees, in wie God geseen het, is geseen, tot in ewigheid. Amen. Baie dankie, pastoor Norman.